Goeiemôre. Baie welkom by die Doringkloof Familiekerk se familiediens. Hierdie is vir Sondag 14 Junie 2020. En as jy vir die eerste keer hier inskakel, my naam is Chris Swart en baie welkom, maar ook welkom aan die ander wat nie net die eerste keer inskakel. Welkom aan almal. Dit is my voorreg om saam met julle hier te wees. Dit is die idee van die familiediens is dat ons ietsie probeer bied vir oud en jonk. En julle sal seker nou wonder, hoekom het ek hierdie mis op vanoggend? Hierdie mis is gebraai deur Johan Swanepoel, maar hy het ook die truie gebraai, wat jy hier aan die rechterkant sien. Hierdie truie het hy toe nou geskenk vir die CMR, en dan het hy gesê, maar die mis is vir my. So ek dra hierdie mis met trots, want dit is 'n teken van ons gemeente se goedhartigheid. En daar is nie net die truie geskenk nie, daar het 'n klomp mense kos ook geskenk. In hierdie tyd. So as julle kyk hier aan die regterkant sal julle sien, hier is pakkies wat afgelewer is op Woensdag. Ons ontvang elke Woensdag die pakkies, maar die mandjies het al hoe meer vol geword soos die dag aangegaan het. So hierso kan julle sien is het dit soos wat het later gelyk het en ons het die pakkies ingevat na die voorraadkamer toe en later toe ons terugkom toe lyk het weer so. En ons wil net dankie sê aan almal wat hierdie skenkings maak. Dit help die gemeenskap, die mense wat swaar kry, en dit is ook net 'n getuienis van hoe mense bereid is om in die tyd van nood te help, veral mense in ons gemeente. So baie, baie dankie. Dit is daarom vir my 'n voorreg om deel te kan wees van 'n geloofsfamilie. 'n Geloofsfamilie wat vir mekaar sorg. En daarom is dit vir my 'n lekker om vir julle te kan groet vanoggend in die naam van die Vader, en die Seun en die Heilige Gees. Mag jy sy teenwoordigheid ervaar, mag jy weet dat hy by jou is en dat hy lief is vir jou, en mag jy groei in sy teenwoordigheid. Kom ons sing vanoggend, kom en loof die Heer, en wanneer ons dit sing, dan onthou ons sommer dat ons sy kinders is, en dat hy lief is vir ons, en daardeur kan ons ook sê, ons is lief vir hom, en dat ons is bly dat ons sy kinders kan wees. So kom ons sing dit saam. So
Baie dankie almal. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons kan weet dat U is lief vir ons, dat U van ons hou en dat ons die kinders kan wees. Here, U is die Here van ons lewens en daarom wil ons vanoggend ook vra dat ons vir U sal beter leer ken, soos wat kinders hulle pa beter leer ken, dat ons harte sal oop wees vir ons, vir U, en dat ons sal leer en groei in U. Ons bid het in Jesus se naam. Amen. Ons het die laaste paar weke na gelykenisse gekyk en ons het gesê dat gelykenisse is 'n story wat Jesus vertel wat ons help om vir God te leer ken, maar ook om te verstaan hoe ons moet leef in die wêreld, wat God wil hê ons moet doen, hoe ons moet maak. Nou vanoggend se story gaan daaroor dat alles wat ons het behoort aan God. Ons talente, maar ook ons besittings. En Jesus wil hê ons moet sien hoe ons talente en ons besittings gebruik. Maar dit klink vir my asof Boetie ook hiermee sukkel. En dat hy wonder oor wat hy moet doen met sy talente. So kom ons luister 'n bietjie na wat Boetie sê en wat hoe Grietjie hom help vanoggend in ons poppenkas. Boetie en Grietjie. Wow! Wat het gebeur? Ek het vir Bompettertjie gewen met online aksieskaap. Die coach het gesê, ek het baie talent. En as ek nie 'n skaakbesering opdoen nie, dan gaan ek nog ver kom. Selfs kampioen. Wow, Boetie, dit is amazing. Ek het nie eens geweet jy speel skaak nie. Aksieskaap. Askies, aksieskaak nie. Gaan jy nou 'n bietjie meer speel en oefen? En miskien luister vir julle afrigter. Nee, Grietjie, nee. Ek het sommer vandag opgehou speel. Haai, Boetie, hoe dan so? Jy het nou gewen en geniet jy dit nie? Baie, maar as ek vandag ophou, dan gaan Pompettertjie my nooit kan wen nie. Dan bly ek die beste. Maar Boetie, dit klink nie baie slim nie. Dan moet jy ophou met iets wat jy geniet. Ja, ek weet. Maar ek wil so graag die wenner bly. Ai, Boetie, dis nie wat 'n mens maak met jou talente nie. Jy moet aanhou speel en aanhou oefen, dan sal jy nog beter word. Dit is om jou talente wat God vir jou gegee het te ontwikkel. Ek het my nou uitskaak uitgewikkel. Is dit nie wat dit is om te ontwikkel nie, soos en ek het my uit die skaak ontwikkel. Of is ontwikkel nie so as mens ophou dans nie? Ek het opgehou wikkel. Ek het ontwikkel toe ek gedans het. Kyk hier, woehoe. En dan stop ek en dan het ek ontwikkel. Nee man, moenie nou so wees nie. Om te ontwikkel is om beter te raak met dinge waarmee jy goed is. God gee vir ons talente en hy wil hê ons moet dit geniet. Ok. Ja, dan wanneer mens sê jy is oulik, kan jy vir hulle sê dankie. Ek is bly, want dit is God wat die talent vir my gegee. Dan kry God die eer. Eer? Is dit wanneer mens sê iets in Engels is hier, soos in eer it is? Nee, eer is om iemand te prys, soos die afrigter het jou geëer, omdat jy so goed gedoen het. Wanneer ons vir God die eer gee, dan sê ons dankie vir die kompliment. Maar God het my gehelp. Hy het vir my die talent gegee. Soos in God se eer. Jy kan seker so sê. Want jy sê vir mense, God is by jou. Cool! Ek dink ek verstaan so bietjie. Ek gaan nou oefen. Tata maatjies! Tata maatjies! Grietjie is reg. Ons moet vir die Here die eer gee vir alles wat ons het, vir ons besittings en ons talente. En vanoggend se gelykenis gaan 'n bietjie daaroor. Matteus 25 vers 14 tot 30. En hierso gaan 'n man weg op 'n reis. Lank gaan hy weg wees en dan los hy alles wat hy het vir 3 mense om na te kyk. Maar kom ons hoor 'n bietjie die eerste deel daarvan. Matteus 25 vers 14 en 15.
Dan luister ons bietjie wat sê Jesus, hoe begin hierdie story? Matteus 25 vers 14 tot 18. Hier is nog 'n verhaal oor God se wêreld. Sê Jesus, eendag was daar 'n ryk man wat op 'n lang reis moes vertrek. Hy roep toe sy slawe en sê vir hulle om sy huis goed op te pas terwyl hy weg is. Hy gee vir die een slaaf 5 sakkies geld om op te pas, vir 'n ander een gee hy 2 sakkies geld en vir die laaste een gee hy 1 sakkie geld. Hy het die slawe goed geken, daarom het hy geweet hoeveel om aan elke werker te gee. Baie dankie Benny. Hierdie werkers het toe gegaan met hierdie sakke geld wat hulle gekry het. Die een met die 5 sakke het dit verdubbel en hy het toe later 10 sakke gehad. En die een met die 2 sakke het dit verdubbel en hy het later 4 sakke gehad. Maar die een met die 1 sak, hy het nie so goed gedoen nie. Hy het 'n gat in die grond gaan grawe en hy het dit in die grond weggesteek. En natuurlik gebeur daar niks met geld wat in die grond weggesteek is nie. Dit gaan dalk net vergaan. So hy het dit daar gelos en dit het net so gebly. Dit het nie meer geword nie, dit het nie minder geword nie. Hy het nie 'n kans gewaag nie. Hy het dit net so gelos. Dit klink amper soos boetie, né? Wat besluit, ek gaan nou maar net my talent net so los. Kom ons hoor hoe klink dit in Matteus 25 vers 16 tot 18 wat Benny vir ons verder gaan lees. Die slaaf wat 5 sakkies geld gekry het om op te pas, het dadelik aan die werk gespring. Hy het die goud gou laat meer word deur sy harde werk. Kort voor lank het hy nog 5 sakkies vol goud gemaak. Die tweede slaaf het dieselfde gedoen en ook nog 2 sakkies geld gemaak, maar die derde slaaf het sy eienaar sy geld in 'n gat in die grond gaan wegsteek. Weer eens dankie Benny. Nou, ja, toe die eienaar terugkom, toe is hy beïndruk met die eerste 2. Vir die eerste 2 het hy gesê, oor min was julle getrou en nou gaan ek julle oor baie aanstel. Julle kon na 'n klein bietjie kyk, maar nou gaan ek vir julle baie gee. En hy het hulle toe sommer ingenooi om 'n fees saam met hom te vier. Hoe lekker sal dit wees as iemand dit vir jou sê? Hy sal vir jou sê, "Jo, jy is dan goed. Jy is goed met wat jy doen en ek gaan sommer vir jou meer gee om te doen want jy is so goed." En dan gaan hy sommer vir jou sê, "Kom ons hou partytjie omdat jy so great is." Maar kom ons hoor hoe klink dit in die Bybel vir kinders. In ons luister nou verder na Matteus 25 vers 24 ag 19 tot 23. Matteus 25 vers 19 tot 23. Na baie maande kom die ryk man terug by sy huis. Hy vra toe vir sy slawe wat hulle met sy geld gedoen het. Die eerste slaaf kom sê, "Meneer, u het my 5 sakkies geld gegee, maar u kry nou 10 sakkies vol geld terug." Die man was baie bly. "Mooi so," sê hy. "Jy is 'n baie goeie slaaf. Omdat jy so goed gewerk het met die geld wat ek jou gegee het, sal ek jou eendag 'n baie belangrike werk gee om te doen. Kom in en vier saam met my fees."
Die tweede slaaf kom toe en sê, meneer, u het vir my 2 sakkies geld gegee. Ek bring nou vir 4 sakkies vol geld terug vir u. Die ryk man was baie bly, mooi so, omdat jy so goed gewerk het met die geld wat ek jou gegee het, sal ek jou eendag 'n baie belangrike werk gee om te doen. Kom en vier saam met my fees. Die derde werker was sommer baie lui. En hy doen toe wat ons allemaal baie keer doen, is hy wil die skuld pak vir sy fout op iemand anders. Het jy dit ook al gedoen? Dit het al met my ook gebeur, dat iets verkeerd gaan en dan sê ek, en het is my skuld, en dan sê ek, ja maar, dit en dit en dit was die probleem. Maar eindelijk moet ek net sê, jammer, ek het 'n fout gemaakt. En ek dink, dit is die ergste ding wat hierdie ou gedoen het, is hy het nie gesê, jammer, ek het 'n fout gemaakt nie. Hy het sommer die baas die skuld gegee. Hy het gesê, ja, ek het dit gaan begrawe, want ek het geweet, jy gaan kwaai wees, as ek nie goed doen met die geld nie. Toe gaan begrawe ek het sommer. Nou, mens kan nie dit doen nie. Mens kan nie die skuld gee vir iemand anders as jy 'n fout maak nie. En ek dink, dis wat deel van die les is hierso, is dat hierdie man het nie verantwoordelikheid geneem nie. Verantwoordelikheid beteken dat ek sê, ek het self 'n fout gemaak. En toe vat die baas sommer dit wat hy het weg by hom. Hy sê toe, ja, maar jy kan nie iets mee doen nie, ek gaan dit vir die ander ene gee, een wat daarmee iets kan doen. En hy gee dit toe sommer vir die een wat baie het. Die eerste 2 manne, dink ek, het baie liefde en respek vir hulle baas gehad. Hulle het na sy besittings gekyk, goed daarna gekyk, en hulle het dit waardevol genoeg geag om iets daarmee te doen. Maar die derde ene, dink ek, was nie baie lief vir die baas nie. Hy het nie van hom gehou nie. En het was ook nie vir hom belangrik genoeg om iets daarmee te doen nie. Maar kom ons luister 'n bietjie na die teks. Kom ons luister na Matteus 25 vers 24 tot 30. Matteus 25 vers 24 tot 30. Toe kom die man wat die 1 sakkie geld gekry het en sê, meneer, ek ken u, u is baie kwaai. As ek u geld sou mors, sou u my baie sleg behandel. Daarom het ek die sakkie vol geld in die grond gaan begrawe. Hier is dit nou veilig terug. Die ryk man sê toe, jou niks werk is, jy is lui. Hoekom het jy dan nie my geld in die bank gaan sit, sodat ek 'n bietjie rent daarop kon kry nie? Vat hierdie geld en gee dit vir die slaaf wat 10 sakkies het, en gooi die slegte werke uit. Hy is nie meer welkom hier nie. En elkeen wat bereid is om hard te werk met dit wat hulle van God kry, sal selfs nog meer by die Here ontvang, sê Jesus. Maar elkeen wat dit gebruik wat hulle by die Here kry nie, sal gestraf word. Hulle sal alles verloor wat hulle gehad het. Baie dankie, Jonathan. Nou, hierdie stukkie help ons om te dink, wat is die verskil daarin tussen om respek te hê vir iemand en om bang te wees vir iemand. Die eerste 2 manne het gewerk vir die baas, nie net omdat hulle bang was dat hulle kan straf kry as hulle nie werk nie, maar omdat hulle gehou het van wat hulle doen en gehou het van hulle baas. Dit was vir hulle belangrik wat die baas van hulle gedink het ook. Hulle wou gehad dat die baas moet van hulle hou. Die derde man het dit nie so gesien nie. Hy was net bang en daarom toe die man weggaan, toe hou hy sommer op werk ook. Nou, jy kan dit baie maklik verstaan as jy kyk na skool. Party onderwysers is jy bang voor, maar jy het nie noodwendig respek vir hulle nie. En dan werk jy nie eindelijk hard vir hulle omdat jy hou van hulle nie, maar jy werk omdat jy 'n straf gaan kry as jy dit nie doen nie. En dan wanneer jy klaas met hulle klas of met as jy klaas met daai jaar, dan stomp vir jou lekker om ontslae te raak van daai boek. Jy is sommer bly as jy nie weer dit hoef te doen by daai onderwyser nie.
Maar as jy hou van die onderwijzer en niet respect vir hulle, dan is jy sommer hartseer as jy nie meer saam met hulle hoef te werk nie, as jy weggaan van hulle af, as jy na een ander groep toe gaan. Met God werk het ook so. Wanneer ons lief is vir hom en hou van hom, is het vir ons lekker om die regte dinge te doen. Ons doen dit omdat ons wil. En dan kyk ons na die wêreld rondom ons. Ons probeer die regte goeders doen, ons probeer om sy wette te hou. Nie omdat ons bang is nie, maar omdat ons dink dit is die regte ding, omdat ons hou van hom en ons wil hê hy moet dink ons doen die goeie goed. Ons wil hê hy moet van ons ook hou. Wil ek het vir julle goeie nuus. Hy hou in elk geval van jou. Hy is in elk geval lief vir jou. Maar daarom kan ons ook in elk geval lief wees vir hom. En ons kan doen wat die regte ding is, omdat ons respek het vir hom. Dink net daaraan, die God wat hemel en aarde geskep het, wat alles gemaak het, dink jy is belangrik genoeg, dat hy saam met jou 'n pad wil stap. En daarom, met daai respek, kan jy vir hom ook gee wat hom toekom. Dit beteken dat jy kan eer gee aan hom. Onthou julle wat Griekie vroeër verduidelik het, wat dit beteken om eer te gee. Wanneer jy sê, dit wat ek het, dit wat myne is, behoort nie net aan my nie, maar God het dit vir my gegee. Jy vertel vir mense van hom. So kom ons bid saam, dan vra ons vir die Here dat hy ons sal help om so te werk in hierdie lewe, dat die eer na hom toe sal kom, en dat die wêreld sommer 'n beter plek sal wees, daar waar ons besig was. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U goed is, en dat U lief is vir ons, en dat ons belangrik is vir U. Here, help ons om so te leef, dat U die eer sal kry, dat ons die naam sal loof en prys, en wanneer ons iets goeds doen, dat ons vir mense sal sê, ja, maar die Here het daai dinge vir my gegee, en daarom kon ek iets goeds doen daarmee. Here, ons vra dat ons altyd so sal leef. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Jy het nou kans om jou offergawes te gee. Jy sal sien daar is 3 maniere daar op die skerm. Jy kan die SnapScan gebruik waar die QR-code hier is en daar is 'n EFT betaling. Jy sal sien die bankbesonderhede is daar. En dan kan jy ook reël vir 'n debietorder. Besoek gerus ons webblad www.dkfk.co.za vir meer inligting. En dan sal ook net 'n paar ander afkondigings wat ek wil uitlig. Ons as dominees is ook nou dienswerkers. As daar 'n geldige rede is, kan ons rondbeweeg. So as iemand nood het, dan kan ons hulle gaan besoek. As iemand aan depressie ly of swaar kry, dan kan ons gaan. So as jy 'n besoek nodig het in hierdie tyd, kontak gerus vir my of Nelis of Anandi. Ons nommers is myne is 083-466-2366. Ek herhaal 083-466-2366. Nelis se nommer is 082-787-4686. 082-787-4686 en dan Anandi se nommer is 083-251-7213. 083-251-7213. Nou, ons wil ook hê ons klein groepe, ons groeigroepe in ons gemeente moet weer aan die gang kom, of ons moet eintlik uitbou en groei, groter raak. So as jy wil deel raak van 'n groeigroep, dit kan ook 'n aanlyn groeigroep wees wat deur 'n Zoom gesprek of 'n Microsoft Teams of wat ook al die groep se voorkeur is aangaan, dan as jy wil deel word van so 'n groep, WhatsApp asseblief jou nommer na die kerk se foon. Die kerk se foonnommer is 083-659-3612. Ek herhaal 083-659-3612. WhatsApp na daardie nommer en dan sê jy, ek wil graag deel word van 'n groeigroep. En dan laastens, ons gaan die 27ste Junie, saam met die CMR en die Littleton Oosgemeente, gaan ons 'n drive-through in ry drop-off hê. Dan kan jy vir mense in nood kos kom aflewer en ons sal dit ook dan daar verpak en regkry om ons pakkies uit te gee vir mense
wat zwaar krijgt. Ons doen het samen met die CMR en Littleton Oos gemeente, dit wat inkom word gedeeld tussen die drie organisaties. Ons gaan die details van wat nodig is, van wat jullie kan kom skenk, op die afkondigingsblaadjie sit. Hierdie afkondigingsblaadjie gaan ons, dit gaan soos 'n traditionele afkondigingsblaadjie in die kerk wees, en dit gaan ons op Facebook sit, op die webblad, of op die WhatsApp broadcastgroep uitstuur. Op die WhatsApp broadcastgroep kan jy ook die audio weergawes van ons preke kry. Jy kan die wekelikse of dagelikse oordenking ook as 'n audio weergawe kry. En op die WhatsApp broadcastgroep word ook inligting uitgestuur wat belangrik is in die gemeente. So as jy die broadcastgroep wil deel word van, dan moet jy die kerk se nommer op jou foon stoor en 'n boodskap op WhatsApp aan die kerk se nommer stuur met jou naam en vanby. En die kerk se nommer is as volg. Ek lees het weer: 083-659-3612. Ons dink ook hierdie week nog spesiaal aan Dominee Meel en Karen en Altus en Klein Janlo wat in die hospitaal is. Bid asseblief nog vir volle herstel en ons glo saam dat die Here is groter as enige omstandighede. So kom ons bid nog saam met hulle as gesin. Baie dankie vir almal wat tot dusver gebid het vir hulle. En as jy onseker is waaroor dit gaan, is jy ook welkom om my te skakel en bietjie met my daaroor te gesels. So kom ons sing as slotlied saam, Grote God aan U die eer. En dan dink ons daaraan wat beteken het om vir God eer te gee. En wanneer ons dit doen, dan sê ons sommer vir hom dankie in die liedjie dat alles wat ons het eindelik aan hom behoort en dat ons dit wat hy vir ons gegee het ten volle wil gebruik. Maak het 'n gebed. Sê vir hom, Here, ek wil graag aan U die eer gee in my lewe. En dan wees sommer eerlik. As jy sukkel daarmee partykeer, sê vir hom, Grote God aan U die eer. Ek sukkel partykeer daarmee. Help my asseblief, Here. So kom ons sing dit saam. Ontvang dan nou die seën van die Here. Mag die Here jou seën en mag hy jou beskerm. Mag hy vir jou vrede gee. Mag hy weet dat jy sy kind is en dat hy lief is vir jou. En mag hy hom eer gee deur jou lewe. Mag mense sien jy's God se kind en mag sy koninkryk groei omdat jy sy kind is. Amen.